Goeiedag almal, ek is Manny van Bloemfontein en ons doen vandag weer 'n voorlesing uit die Bybel en ons gaan begin by Genesis hoofstuk 5 vers 1 tot Genesis hoofstuk 6 vers 22. Hier is nou 'n lys van Adam se nageslag. Toe God die mense geskape het, het hy hulle soos homself gemaak. Hy het 'n man en 'n vrou geskape en hulle mense genoem en hulle vrugbaar gemaak. Toe Adam 130 jaar oud was, het hy 'n seun gehad wat weer sy ewebeeld was, wat hy hom Set genoem het. Nadat Set gebore is, het Adam nog 800 jaar geleef. Hy het ook ander seuns en dogters gehad. Adam is op die ouderdom van 930 jaar dood. Set het 'n seun, Enos, gehad toe hy 105 jaar oud was. Daarna het hy nog 807 jaar gelewe. Hy het ook ander seuns en dogters gehad. Set is op die ouderdom van 912 jaar dood. Enos het 'n seun, Kenan, gehad, wat hy gekry het toe hy 90 jaar oud was, en daarna het hy nog 815 jaar gelewe. Hy het ook ander seuns en dogters gehad. Enos is op die ouderdom van 905 jaar dood. Kenan het 'n seun, Mahalalel, gehad toe hy 70 jaar oud was, en daarna het hy nog 840 jaar gelewe. Hy het ook ander seuns en dogters gehad. Kenan is op die ouderdom van 910 jaar dood. Mahalalel het 'n seun, Jered, gehad toe hy 65 jaar oud was, en daarna het hy nog 830 jaar gelewe. Hy het ook ander seuns en dogters gehad. Mahalalel is op die ouderdom van 895 jaar dood. Jered het 'n seun, Henog, gehad toe hy 162 jaar oud was, en daarna het hy nog 800 jaar gelewe. Hy het ook ander seuns en dogters gehad. Jered is op die ouderdom van 962 jaar dood. Henog het 'n seun, Methuselah, gehad toe hy 65 jaar oud was, en daarna het hy nog 300 jaar lank naby aan God gelewe. Hy het ook ander seuns en dogters gehad. Henog het 365 jaar oud geword en altyd so naby aan God gelewe. Toe het hy verdwyn, want God het hom weggeneem. Methuselah het 'n seun, Lameg, gehad toe hy 187 jaar oud was, en daarna het hy nog 782 jaar gelewe. Hy het ook ander seuns en dogters gehad. Methuselah is op die ouderdom van 969 jaar dood. Lameg het 'n seun gehad toe hy 182 jaar oud was en hom Noag, ruskans, genoem en gesê: "Dit is hy wat vir ons rus sal bring van die harde werk in die grond wat deur God vervloek is." Na die geboorte van Noag het Lameg nog 595 jaar gelewe. Hy het ook ander seuns en dogters gehad en is op die ouderdom van 777 jaar dood. Toe Noag 500 jaar oud was, het hy al 3 seuns gehad met die name van Sem, Gam en Jafet. Die mense doen al hoe meer sonde. Hoofstuk 6. Toe die mense begin meer word en oor die aarde versprei, het hulle dogters gehad wat so mooi was dat daar goddelike wesens was wat hulle raak gesien het, en hulle het van hierdie dogters uitgekies om met hulle te trou. Toe sê die Here: "Die lewe wat ek vir die mens gegee het, sal nie vir altyd in hom bly nie, want hy het 'n aardse liggaam. Van nou af sal 'n mens se leeftyd nie langer as 120 jaar wees nie." Maar dit het toe reeds gebeur dat die goddelike wesens kinders gehad het by die vroue uit die menslike geslag. Daarom was daar in daardie dae en selfs daarna reëse op die aarde. Dit is die genoemde helde van die ou tyd. Die Here het gesien hoe verskriklik sleg die mense op die aarde was. Dit was net verkeerde gedagtes wat hulle gedurig in hulle hart uitgedink het. Daarom was die Here spyt dat hy ooit mense op die aarde gemaak het. Hy het hom so erg gegrief vir dit dat hy gesê het: "Ek gaan die mense wat ek geskape het weer van die aarde af uitroei, saam met al die soorte diere en voëls, want ek is nou spyt dat ek hulle ooit gemaak het." Maar Noag was die Here mee tevrede. Hier is nou Noag se verhaal. Hy was 'n eerlike mens en heeltemal anders as die mense van sy tyd, want sy gedrag was onberispelik en hy het naby aan God gelewe. Sy 3 seuns se name was Sem, Gam en Jafet. Ander mense was volgens God se oordeel almal korrup en geweld het gedurig voorgekom. God het gesien hoe korrup die hele wêreld was, want die mense het hulle heeltemal aan slegte dinge oorgegee. God sê toe vir Noag: "Ek het besluit om al die mense tot niet te maak, want hulle het die aarde bederf met hulle sondes. Ek gaan hulle saam met die wêreld vernietig. Jy moet 'n skip bou van afgewerkte timmerhout met verskillende afdelings binne-in. Maak hom van binne af en buite dig met teer. Die skip moet 135 meter lank en 23 meter wyd en 14 meter hoog wees.
Maak 'n dak bo-oor en laat 'n opening van 45 cm hoog reg rondom tussen die sykante en die dak. Binne-in moet die skip 3 verdiepings hê met net een opening aan die sykant. Ek gaan 'n vloed water oor die aarde stuur wat alles sal vernietig en daarop lewe. Maar ek sal jou lewe spaar en hierdie ooreenkoms met jou maak. Jy en jou vrou en jou seuns gaan saam met die vrouens moet ook in die skip inklim. Jy moet ook van elke soort dier, 'n mannetjie en 'n wyfie in die skip laat ingaan sodat hulle saam met jou aan die lewe kan bly. Van al die verskillende soorte voëls en van al die soorte diere, ook van die klein diertjies, sal na jou toe kom en jy moet hulle in die skip aan die lewe hou. Jy moet ook sorg vir kos, voorrade in die skip en vir jou en vir al die diere. Noag het toe alles gedoen presies soos God vir hom gesê het. Ons stop eers daarso en volgende keer gaan ons aan met Genesis hoofstuk 7. En baie dankie dat julle ingeskakel het. 'n Aangename dag vir julle.